Geliefdes in die Here, baie welkom by die thuisuitsending van die erediens van die gereformeerde kerk Groblersdal vir Sondag die 18de April 2021. Kom ons bid dat hierdie ontmoeting met die Here vir ons tot ryke geloofsversterking mag wees. Ons hulp is in U naam, o Here, almagtige God, en ons bid dat U ons as Vader, Seun en Heilige Gees sal seën, wanneer ons met U in hierdie heilige ontmoeting vandag is. Om Jesus ontwil. Amen. Kom ons sing nou die eerste en tiende verse van Psalm 107 saam. Kom ons bely nou saam met mekaar ons vaste en ontwyfelbare geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, kom ons verootmoedig ons nou voor die Here terwyl ons gebod vir gebod ons elkeen se eie lewe spieël in sy wet. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipteland, uit die plek van slavernij, uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n besitlike God, wat die kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers. Selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my lief het en my gebooie nakom. Jy mag
die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal hulle wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is 'n Sabbat ter ere van die Heere jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dogter, of jou slaaf en slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie. Want in 6 dae het die Heere die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, maar op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lang kan leef op die grond wat die Heere jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe of slavinne, sy beeste en donkies nie. Enigiets wat aan jou naaste behoort nie. Die eis van die wet is die eis van liefde. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en eerste gebod. En die tweede wat hieraan gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie 2 gebooie berus die hele wet en die profete. Kom ons sing nou, terwyl ons op die Heere se wet antwoord, die 1ste, 2de en 3de verse van Psalm 116. Geliefdes in die Heere, kom ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank U vir die heerlike uitnodiging wat U Seun eenmaal tot ons gerig het, dat ons tot U kan nader in en deur Hom, en dat ons kan vra wat ons nodig het, dat ons kan bid,
dat ons ons harte voor u kan oopmaak, ons hele leven met al ons nood en behoeftes voor u kan stel. En u is een God wat sien, u is een God wat hoor, u is een God wat doen en antwoord, u is een God wat gee. Ons loof en prijs u vir u bemoeienis met ons, want u is die allerhoogste God, daar is niemand anders soos u nie. U heers en regeer oor 'n uitspansel wat onmeetbaar is in sy grootte. U troue sorg en heerskappy behels selfs die kleinste roersele van ons harte of van mikroskopies klein organismetjies. U is ten volle in beheer en so bely ons ons vreugde daaroor dat ons in Jesus Christus juis aan u kan behoort en by u is ons veilig. U alleen hou ons vas. U gee ook vir ons u gees, sodat ons elke dag kan leef soos u wil hê ons moet leef, sodat u ons kan lei op die regte pad, en dat wanneer ons verkeerd gedoen het, ons weer by u troon van genade vergifnis kan vind. Ons dank u vir mekaar, ons dank u vir u heilige evangelie, wat juist die samebindende krag is, wat ons aan mekaar vasbind. Die gemeenskap van die gelowiges, wat eintlik wêreldwyd rondom u woord vandag by mekaar kom, en uitsien na die dag, wanneer ons op laas by u sal wees, wanneer u alles sal wees en in almal. Ons bid vir ons medegelowiges wat baie swaar kry in ons land en ook in ander wêrelddele. Mense wat ly onder bloeddors en moord en doodslag, korrupsie en liefdeloosheid. Ons bid vir mense wat baie swaar kry, omdat hulle vervolg word, juis omdat hulle in Jesus Christus glo. Ons bid ook vir ons, o Here, dat u ons altyd dankbaar sal maak vir u genade, en altyd sal aanvuur om in u diens vrugbaar te kan werk, om te kan doen en te kan verkondig, dit waarmee u wil hê ons moet besig wees. Ons bid dat u die voortgang en verkondiging van u woord, waarin ook ons u diensknegte en diensmaagde is, so sal seën dat u woord wat uit u mond uitgaan en die hele aarde en elke uithoek bereik, nooit leeg na u sal terugkeer nie. Wees ook met ons in ons swakheid, in ons nood en behoefte. Ons bely voor u ronduit, dat ons sonder u niks kan doen nie. Daarom vra ons van u, gee tog elke dag vir ons die lewensasem, die durf en krag, sodat ons besig kan wees met dit wat so belangrik is in hierdie wêreld, sonder dat ons bang is, sonder dat ons wil wegduins van ons roeping. Ons bid dat u elke kerk reg oor die wêreld sal seën, dat ons besig kan wees met u woord en nie met die woorde van mense nie. Vergeef ons tog ons baie sondes, versterk ons, vertroos ons en lei ons, o Here, onse Here. Ons vra dit om Jesus Christus ontwil. Amen. Broeders en susters, vanoggend lees ons saam met mekaar uit Johannes 20 verse 19 tot 23. Maar u kan gerus ook 'n tydjie inruim en Jesus se laaste woorde soos deur Matteus vertolk in Matteus 28 vers 16 tot 20 ook gaan lees. Beide die gedeeltes is eintlik vir vandag van toepassing. Uit Johannes 20 lees ons vers 19 tot 23.
Dit was al laat, die aand op daar die eerste dag van die week. Die deure waar die disciples vergader het was gesluit, uit vrees vir die Jode. Jesus het gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy. Die disciples was verheug toe hulle die Here sien. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. As julle mense se sondes vergewe, is dit hulle vergewe. As julle dit van hulle weerhou, bly dit van hulle weerhou. Die klem val vandag, broeders en susters, op die feit dat Jesus twee keer vir die disippels sê, vrede vir julle, en dat hy dan vir hulle 'n opdrag gee, die stuuropdrag, dat hy op hulle blaas en hulle die Heilige Gees laat ontvang, en dan die inhoud van hulle opdrag oor die vergifnis van sondes. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons staan vandag weer stil by 'n geleentheid waar Jesus verskyn het aan mense nadat hy uit die dood opgestaan het. Vandag kyk ons na 'n verskyning van Jesus op dieselfde dag toe hy die oggend uit die dood opgestaan het. Hy het die oggend uit die dood opgestaan, die dood deurbreek. Daarna, soos wat ons dit kan aflei en rekonstrueer, het hy aan Maria Magdalena verskyn, dalk ook nog aan ander Maria. Hy het die middag, daardie sonndagmiddag, aan die Emmausgangers verskyn, en dan is dit sonndag aand. En hy stap deur 'n toedeur in die bovertrek waar die disippels by mekaar is. Hulle die deur gesluit uit vrees vir die Jode, uit vrees dat die Jode hulle wrok op hulle as disippels sou kom uithaal, nie alleen omdat die liggaam van Jesus weg is en hulle dit eintlik nie kan verklaar nie en 'n leuenverhaal die wêreld ingestuur het nie, maar ook omdat die disippels bang was vir as die Jode vir Jesus kon kruisig, dat hulle self dalk ook dan in die spervuur staan en die woede van die Jode sou moes verduur. Uit vrees sluit hulle dan die deur van die bovertrek. Maar skielik, dan staan Jesus in hulle midde. En om te bevestig dat dit hy is, wys hy vir hulle sy hande, die merke wat die spykers gemaak het, en ook sy sy, die merk wat die spies gemaak het van die offisier, wat moes seker maak dat Jesus wel die laaste asem uitgeblaas het en dus dood was. En dan die disippels se vreugde. Jesus leef. Hy het werklik opgestaan. Maar die kern van hierdie verskyning, geliefdes in die Here, raak elke een van ons. Die woord disipel beteken leerling. Die disippels, die 12, soos wat ons hulle geken het, en dan nou met die uitsondering van Judas Iskariot, wat toe nie meer geleef het nie, was tot op hierdie punt disippels, leerlinge van Jesus. Vir bykans 3 jaar is hulle toegerus vir wat nou op hulle wag. Op hierdie aand van Jesus se verskyning word hulle apostels. Apostel beteken gestuurde. Iemand wat 'n opdrag ontvang en met daardie opdrag dan gestuur word. Ek en jy is natuurlik ook, solank ons lewe, disippels van Jesus.
leerlinge. Ons moet onszelf voortdurend laat leer uit die Here se woord en deur die werk van sy gees. Ons bly altyd disippels. Maar Jesus het met hierdie apostoliese opdrag, met die verandering van disippel na apostel, ook vir ons gestuurdes gemaak. In dieselfde sin as die disippels wat nou apostels word, is ek en jy ook voortdurend disippel en ook apostel. Wat is die kern van Jesus se verskyning hierdie Sondag aand aan die disippels? Wanneer hy hulle groet, dan gebruik hy die gebruikelike Joodse groet vrede vir julle. Vrede, die Griekse woord eirene, vrede vir julle. Jesus gebruik twee keer die woord of die groet vrede vir julle. Hoekom twee keer? Daar is twee redes voor, geliefdes in die Here. In die eerste plek wil Jesus werklik vir hulle die aandag daarop vestig dat nou dat hy gesterf het vir hulle sondes en die dood deurbreek het, vrede op laas 'n absolute werklikheid geword het. Want wanneer het mens vrede met God? Jy het vrede met God wanneer daar geen skeiding meer tussen jou en hom is nie. 'N mens ontvang vrede van God wanneer jou sonde vergewe word. Vrede beteken my saak met God is reg. My saak met God wat so verkeerd was weens my sonde, my ongeregtigheid, my sondige aard, my sondige lewe. Dit is vergewe in Christus Jesus. Met sy kosbare bloed het hy daardie Vrydag aan die kruis betaal vir al my skuld. En nou is my saak met God reg en kan ek werklik met God in vrede leef. Jesus benadruk dus die feit dat elkeen wat in hom glo, se saak met God reg is, in vrede met God kan wees, omdat God die vrede gegee het van die vergifnis van sondes. Maar in die tweede plek word hierdie groet herhaal, omdat met die tweede groet vrede vir julle, dit gepaard gaan met Jesus se stuuropdrag. Hulle kan nou die opdrag waarmee hulle dan opgesaal word as apostels, gestuurdes van die Here, met die vrede van die Here hulle opdrag gaan volvoer. Die vrede van die Here bring aan elkeen aan wie hulle gestuur word. En hierdie besondere groet wat herhaal word, beteken vir my en vir jou net soveel soos wat dit vir die disippels destyds beteken het. Elke keer wanneer ek met die Here besig is, dan weet ek die Here is ook met my besig en ek staan in vrede voor hom, want my sonde is in Jesus Christus vergewe. En ek kan ook my opdrag in die wêreld volvoer, gestuur in die vrede van die Here. Wat 'n ongelooflike gedagte dat ons in vrede met die Here mag wees. Dat my sonde nie meer teen my gehou word nie, nie deur God nie. En dat ek myself ook kan vergewe. En dat ek die vrede van die Here ook kan bring en verkondig waar ek ook al heen gestuur mag word. Die tweede saak waaraan ons aandag gee, broeders en susters, is die feit
dat die Heere ons stuur en toerus as gestuurdes. Volgens die opdracht in Matteüs 18 sê die Heere Jesus baie duidelik, gaan dan heen en dan moet ons verkondig en mense leer en hulle ook doop. Maar daar die opdracht om te gaan is een opdracht geliefdes wat nie so makkelijk is om te kan gaan volvoer nie, om tot uitdrukking te bring nie, want ons is net mense en ons skiet so ver te kort. En nou lees ons die besondere dat Jesus op sy disippels blaas en so vir hulle verseker dat hulle die Heilige Gees ontvang. Nou om hierdie blaas op die disippels mooi te verstaan, broeders en sisters, moet ons dit raak sien dat juist die evangelis Johannes dikwels in sy evangelie teruggryp na die skepping. Dink maar aan Johannes 1 om dit in 'n baie mooi voorbeeld te stel. Hy begin sy evangelie net soos wat ons lees Genesis 1 vers 1 begin. In die begin, sê hy. En dan vervolg hy, was die woord en die woord was by God en die woord was God. En dan verwys hy daar na Jesus Christus wat van die begin af daar was, skepingsmiddelaar was en uiteindelik ook verlossingsmiddelaar sou wees. Maar in die skepping, wanneer die mens ter sprake kom en die Heere die mens gemaak het, lees ons ook dat God op die mens geblaas het en so aan hom die asem van die lewe gegee het. Wanneer Jesus hier op sy disippels blaas in die belofte van die uitstorting van die Heilige Gees, dan verseker hy hulle daarvan, daar is lewe by die Heere. En elkeen wat glo, sal lewe al het hulle ook gesterwe. En die disippels wat nou apostels word met die opdrag om die evangelie te gaan verkondig, kan dit doen as lewende verkondigers van die heilige en heerlike evangelie. Kan dit verkondig terwyl hulle deur die Heilige Gees lewend gemaak is en kan getuig van die ware lewe in Jesus Christus. Dit is wat dit beteken, geliefdes in die Here, om die Heilige Gees te kan hê, wat uiteindelik op Pinksterdag uitgestort is, sodat elke gelowige kan weet, ek het nie net 'n aardse lewe nie, maar ek het ook 'n geestelike lewe en dit deur die werk van die Heilige Gees. Dit deur die salwing kan 'n mens sê van die Heilige Gees. En hierdie geestelike lewe, dit is dit wat werklik sin gee aan my daaglikse lewe, wat my anders maak as mense wat die Here Jesus nie ken nie. Hierdie geestelike lewe mond uiteindelik ook uit in die ewige lewe, wanneer ek my laaste asem hier op die aarde uitblaas. Die asem van die Heere, die Heilige Gees, laat my voortleef in 'n lewe tot in alle ewigheid, wanneer ek by die Heere sal wees. Wanneer die Heere Jesus dus op sy disippels blaas, en hy daardeur aan elkeen van sy disippels wat apostels word, gestuurdes word, verseker dat die Heilige Gees met hulle is, dan sê dit vir ons geliefdes in die Heere, wanneer ek in die wêreld ingaan, gaan ek gelei deur die Heilige Gees, die Gees wat vir my die innerlike krag gee vir wat ek moet doen, die Gees wat my sonder skroom en sonder huiwering laat verkondig wat ek moet verkondig, die Gees wat alle vrees van my wegneem, die Gees wat die woorde op my mond lê, die Gees wat my die lewe in Christus Jesus laat verkondig, ook vir mense wat hierdie lewe nog nie het nie. En geliefdes, staan ons nou in die derde plek stil by die inhoud
van ons opdrag. In Matteus 28 sê ons Heere Jezus, gaan dan heen, verkondig die evangelie en leer mense en doop hulle. In hierdie gedeelte in Johannes 20 wat ons saam gelees het, word die opdrag wat aan ons gegee word effens anders deur Jezus verwoord. In hierdie gedeelte laat hy die klem val op die vergifnis van sondes. Nee, hierdie opdrag wat Jezus hier aan sy disippels gee, beteken nie dat die disippels wat nou apostels word, die mag het om sonde te vergewe of nie te vergewe nie. Nee, die fariseers het al by geleentheid erken dat het net God is wat die mag het om sondes te vergewe. En daarom kon Jezus ook by sekere van sy wonderwerke nie alleen iemand uit sy verlamming genees of uit blindheid genees en dan vir so 'n persoon sê, gaan, jou sondes is vergewe nie, maar aan die kruis op Golgotha bring hy sonde vergifnis as 'n heerlike werklikheid, deurdat hy betaal vir al ons skuld. Die opdrag is nie, dus nie dat die disippels sonde moet vergewe of sonde vergifnis moet weerhou nie, want het is net God wat kan vergewe. Maar wat moet die disippels doen? Bring nou Matteus 28 en Johannes 20 by mekaar. As Jezus in Matteus 28 sê, gaan dan heen, verkondig, leer mense en doop hulle, dan is dit precies wat met mense gebeur aan wie die evangelie verkondig word. Hulle kom tot by sonde vergifnis by die Here. Door die sakrament van die heilige doop is dus ook die sakrament wat baie mooi die vergifnis van sondes vir ons beklemtoon. Namelijk dat die ou mens afgewas word en 'n mens opstaan in 'n nuwe lewe in Jesus Christus. So wat is die inhoud van die opdrag vir die disippels wat nou apostels word? Hulle moet Jesus Christus, in wie daar sonde vergifnis is, ronduit verkondig. Verkondig waar hulle ook al kan. Hulle moet verkondig waar hulle ook al heen gestuur word. Hulle moet Jesus verkondig. Want by hom en by hom alleen ontvang ons die vrede van die vergifnis van sondes. Hierdie opdrag, broeders en susters, word eintlik baie akuut gemaak as die Here Jesus sê dat wanneer ons mense sonde vergifnis weerhou, dan sal dit weerhou wees. Die oorspronklike Griekse woord vir vergifnis en vir weerhou het te doen met vergifnis loslaat, terwyl weerhou beteken vashou. God wat ons bevry van sondes wanneer ons in die Here Jesus Christus glo, wat ons so loslaat sodat ons as vrye mense kan lewe, dit waarop Paulus ook die klem in sy brief aan die Galasiërs laat val. Maar wanneer iemand se sondes nie vergewe is nie, word hy deur God vasgehou in sy toorn en in sy oordeel, om nooit die vryheid in Christus te leer ken nie. En dit, broeders en susters, maak eintlik die opdrag van die Here 'n opdrag wat 'n geweldige erns aan die dag bring. Kom ons stel eers die negatiewe daarvan. Wanneer die disippels wat nou apostels word, dan huiwer of talm of moetswilliglik nie sonde vergifnis in Jesus Christus verkondig nie, dan beteken dit dat hulle roeping, hulle opdrag versaak en dus aandadig word
aan die dood, die eeuwige dood van mense, aandadig kan wees aan die eeuwige dood van mense. Maar ek en jy moet onszelf nou ook hierin konfronteer. Die opdracht van ons Here Jezus is duidelijk. Die apostels was die eerstes en hulle moest die voorbeeld stel, maar elke een wat tot geloof in Jezus Christus gekom het, het hier die opdracht, verkondig Jezus Christus, die vergever van sondes, die een wat vrede bring, die een wat lewe gee deur sy gees. Verkondig die goeie boodskap, die blye evangelie van Jezus Christus, tot behoud, tot zaligheid, tot lewe van mense wat die evangelie hoor. En wanneer ook ons dan ons opdracht versaak en nie die evangelie verkondig en bring en leef soos wat die Here ons daartoe beopdrag nie, dan beteken dit eintlik dat daar mense se bloed op ons hoofde kan wees. In Jesegiel 33 verhaal Jesegiel die profesie van die wachter op die muur wat moet waarsku. As hy waarsku en mense hulle nie laat waarsku nie, is hulle bloed op hulle eie hoofde. Maar as hy hulle waarsku, of as hy hulle nie waarsku wanneer hy die gevaar sien aankom nie, is almal wat sterf se bloed op sy hoof. Dit, geliefdes in die Here, is hoe ernstig ons opdrag is, wat ons in opdrag van ons Here Jezus Christus moet volvoer in hierdie wereld. Ons belangrikste werk is nie die roeping of beroep wat ek doen nie, maar dit wat ek daarmee saam doen in terme van die evangelie. Of ek agter die werkbank staan, of in die saailand, of in die klaskamer, of besig om boeke van besighede te doen, waarmee ek ook al besig mag wees, leef en verkondig sonde vergifnis in Jezus Christus. Hoe kan ons self in die vreugde daarvan wil deel? Ons self verbly in die vreugde daarin dat ons saak met die Here reg is, dat ons in vrede met die Here kan lewe. Maar ons voel niks vir mense wat ons pad kruis, wat die Here op ons pad stuur, om ook aan hulle hierdie vrede te kan meedeel nie. Geliefde, jy wat disipel van die Here Jezus wil wees en moet wees en jouself voortdurend deur sy woord en sy gees moet toerus, jy word ook apostel, gestuurde, beopdrag met die vreugde van die evangelie. Werk vrugbaar in diens van Jezus Christus, die koning van die kerk, wat weer kom. Amen. Kom ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank u vir die genade en vrede wat ons uit die hand ontvang in soveel oorvloed. Ons dank u dat ons kan weet ons sondes is vergewe. Ons kan met vreugde uitsien na die wederkoms van u Seun. Maar ons dank u ook dat u ons gebruik, stuur, beopdrag. Maak ons getrou in u diens, o Here, sodat ons nie die evangelie vir onsself toeskulp, asof ons alleen reg en alleen mandaat daarop het nie. Maar dit sal verkondig in opdrag van u Seun, oral waar en hoe u ook al mense op ons pad stuur. Laat ons ons verbly in die verkondiging, die uitbreiding van u evangelie. En so bid ons dan ook vir elke een wat het hoor,
dat u deur u gees toch harte en lewens sal verander. Ons vra, vergewe ons ons ontrou, vergewe ons ons gebrek aan bereidwilligheid, vergewe ons ons skaamwees, ons vrees. Laat ons met oorgawe doen wat u wil hê ons moet doen, o Heere. Ons vra dit om Jesus ontwil. Amen. Kom ons sing nou die eerste en vierde verse van Psalm 32, die Psalm wat so mooi sing oor vergifnis van sondes. Geliefdes in die Here, ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen. Ons wil graag enkele van ons lidmate wie die komende week verjaar van harte gelukwens met die verjaarsdag. Dinsdag verjaar Etricia Beukes, dit is die 20ste. Die 21ste woensdag verjaar Cindy Verviers. En dan vrijdag die 23ste verjaar sowel Anneke Snyman as Mariana Booysen. En saterdag die 24ste verjaar Joekie Botes en George Robertse. Baie geluk met die verjaarsdag, mag die Heere u ryklik seën en vir u mooi nuwe lewensjaar gee. Baie dankie.